So is dit op hierdie naweek baie welkom en 'n voorreg om so terugskouend te kyk. Ek wil amper vir hierdie reis sê dat Psalm 121 word ons vaste baken, word amper die huis, die basis waarheen ons terugkeer. En daarom sal ons op verskeie maniere met Psalm 121 ook omgaan wanneer ons ook so saam is. Maar daar's 'n woord, en ek dink ek het dit in die vorige week opgenoem, dat by 'n Engelse vertaling lees ek hierdie Psalm 121 en die woord wat daar uitkom, dat die Here sal vir jou 'n protective shade, I will be your protective shade. En dit is nie net noodwendig 'n sambreel of 'n hoed wat vir jou skadu bied en jou kopvel beskerm nie, maar veel meer. Dat dit jou omsluit, amper soos Psalm 139 beskryf, U omsluit my van alle kante. Bedags, Psalm 121 vers 6, bedag sal die son jou nie steek nie, en snag sal die maan jou nie kwaad aandoen nie. Vers 7, die Here sal jou beskerm teen alle gevaar, jou lewe sal hy beskerm. Jou lewe sal hy beskerm. He will be your protective shade. Jou lewe sal hy beskerm. Mag dit vir jou bemoedig en mag jy weet dat die Here se beskerming is jou naby, is by jou, teen jou, om jou en in jou. Here, dankie dat U vir ons hierdie skild en hierdie skadu is, ook teen alles in hierdie lewe wat ons wil bedreig. Here, dankie dat U ons beskerm. Ons loof U en ons prys U. Amen. Seën en ook groot genade vir jou. Mag dit vir jou 'n wonderlike naweek wees. Tot 'n volgende keer.